Here Jesus. As ons hierdie woorde sing, dan sê ons nie net dat U heers hier waar ons kollektief by mekaar is nie, Here. Maar U heers ook hier binne in ons. En Here, so moet ons kan oorgee aan U totale heerskappy, want omdat U leef, kan U oor ons heers. Omdat U die opgestaane Christus is, die lewende God, kan U heers. En Here, dit is deel van die wese van ons godsdiens. Jesus Christus leef. En Here, deur U oorwinning oor die dood, bring U vir ons oorwinning in ons lewens. Here, oorwinning in die fisiese wêreld, oor swaar kry, oor uitdagings, Here, oor siekte, oor bekommernis. Maar bovenal, Here, bring U vir ons oorwinning oor die dood. En U gee vir ons ewige lewe. Here, aan U kom toe lof en eer en prys, Here. En Here, hoe wonderlik is dit om U so te kan aanbid, o Here. Here, met hierdie woorde wat ons vir U sing, en soos ons gesê het, hierdie woorde wat ons aan U offer, o Here. Dankie dat ons 'n lewende God het, aan wie ons hierdie offer kan bring. In die naam van Jesus. Amen. Baie dankie. Dis lekker om soms net te kan aanbid. Ons het in ons lewens nogal hierdie begrip nodig, dat 'n groot deel van wat ons eendag in die hemel gaan doen, is aanbidding. 'N groot deel wat ons eendag in die hemel gaan doen, wanneer ons daar in daai absolute teenwoordigheid van God leef, gaan wees om lofprysing en aanbidding. En ons moet begryp dat hierdie aanbidding wat ons aan God gee, en ons het al by vorige geleenthede daaroor gesels, hoe dit ons toelaat om daar in die werklike teenwoordigheid van God te kom. Daar waar ons letterlik in die troonkamer van God is, waar hy hierdie woorde van ons hoor. En dit maak het dan natuurlik makliker dat wanneer ons bid, dat die woorde wat ons bid ook daar teenwoordig is. Ek is so aangegryp, ons het 'n paar weke gelede in ons donderdag aand Bybelstudie oor Openbaring het ons gelees oor goue bakke met wierook in. En hierdie wierook wat opstyg is die gebede van gelowiges. So hierdie begrip wat ons moet kyk, in sommige vertalings word dit genoem reukwerk, hierdie reuk, hierdie wonderlike, hierdie soet reuk, hierdie mooi of lekker reuk, en die rook wat so in die troonkamer van God is ons gebede. En wanneer ons so aanbid soos ons vanoggend aanbid, dan is dit soveel makliker vir hierdie gebede om daar soos rookwerk daar in die teenwoordigheid van God te wees. Dit gee vir ons die versekering dat wanneer ek en jy bid, ons gebed by God uitkom. En ons moet dit begryp in ons lewens. Die gebed van 'n gelowige is daar in die teenwoordigheid van God. En dan 'n pragtige preentjie hoe dit voorgestel word. Dis soos rook, iets wat lekker ruik, maar ook die rook wat sigbaar is, wat daar in die troonkamer van God rond beweeg. Moontlik gemaak vir ons deur Jesus Christus. En vanoggend wil ek graag aangaan met ons temas en ons gedagtes rondom hierdie tyd waarin ons onsself beleef. En hierdie jaar het ons dit 'n bietjie meer tradisioneel hanteer. Ons het op Palm Sondag, daai Sondag wat Jesus sy triomferende intog in Jerusalem gehad het, gepraat oor Palm Sondag en daai wonderlike woord Hosanna wat beteken red asseblief o Here. En op Goeie Vrydag het ons gepraat oor Jesus Christus en hoe hy verraai moes word en hoe daar leuns vertel moes word sodat 'n onskuldige man ter dood veroordeel kan word en spesifiek gekruisig kon word vir ons. En hierdie kruisiging van Christus was dan ook die volmaakte offer aan God gewees. In verlede Sondag het ons gesels oor Opstanding Sondag, oor Jesus Christus se oorwinning oor die dood.
Tussen kruisiging en opstanding is Jesus werklik waar wat sy fisiese liggaam aanbetref dood en in die graf. Maar Jesus homself is in die doderyk en daar lees ons van sy oorwinning in die doderyk en hoe hy self sê hy die sleutels van die dood en die doderyk afgeneem het by Satan. En dan op opstanding Sondag dan vier ons hierdie wonderbaarlike gebeurtenis van Jesus wat opstaan. En hierdie begrip van Jesus wat opstaan, soos wat die offer van Christus, die sterwing van Christus, die volmaakte offer was, is Jesus Christus se opstanding, God se bewys aan ons dat hy die offer aanvaar het. So die prys is betaal Vrydag en Sondagoggend toe Jesus Christus opstaan, toe is daar 'n kwitansie uitgeskryf wat sê, die prys, die volkome volmaakte prys, is betaal. Jesus Christus lewe. En daarom is dit dan vir ons ook belangrik dat ons dan nou begryp wat gebeur dan ook met Jesus tydens sy op of tussen sy opstanding en sy hemelvaart. Nou ons het dit hierdie jaar 'n bietjie meer tradisioneel hanteer. Ek hoop dat die van julle wat hier was dit nie te vervelig gevind het die feit dat ons dit op 'n meer tradisionele manier hanteer het nie. Maar hierdie is 'n belangrike tydperk vir die gelowige. Ons is op pad na Pinkster Sondag toe waar ons gaan fokus op die uitstorting van die Heilige Gees. Pinkster Sondag word Pinkster Sondag genoem. Dit is die woord Pinkster beteken 50ste en daai Pinkster Sondag is dan natuurlik die 50ste dag na die gebeure van die Paasnaweek, na die gebeure van Goeie Vrydag en Opstandingssondag. Nou interessant genoeg in ons oorspronklike in die oorspronklike kerk in die eerste kerk is daar nie vakansie daar gevier. Dit was nie heilige dae gewees nie. Hulle het nie 'n Goeie Vrydag gevier nie. Hulle het wel groot aandag gefokus op die opstanding Sondag omdat dit hierdie oorwinning gedeelte was en hulle het 'n groot fokus geplaas op Pinkster Sondag want dit was die uitstorting van die Heilige Gees wat natuurlik dan ook die vestiging van die kerk op aarde bevestig het. Nou vandag kyk ons dan nou na hierdie tydperk tussen opstanding en hemelvaart. 'N Tydperk van 40 dae. Nou in hierdie 40 dae, as ons nou daaraan dink, wanneer ons as mense hard gewerk het aan die kruis en in die doderyk en met sy opstanding het Jesus Christus hard gewerk. As 'n mens nou hard werk, ek en jy of ek, wat doen ek as ek klaar gewerk het? Ek gaan rus. Maar nie Jesus nie. Nadat hy hierdie geweldige groot werk gedoen het, kom hy terug aarde toe en vir die volgende 40 dae hou hy nog steeds aan om hard te werk. En 'n wonderbaarlike ding wat hy daar doen is, hy gee geweldige leringe in hierdie tydperk van 40 dae. Maar die belangrikste vir my en jou is die feit dat hy verskyn aan mense en hy verskyn aan hulle in die vorm van 'n mens. 'N herkenbare vorm van Jesus Christus as 'n mens. En hierdie is vir ons belangrik, want ons as gelowiges glo mos in die lewende God, in die opgestane Christus. So hoe anders sou ek en jy geweet het dat Jesus het opgestaan as hy nie fisies aan mense verskyn het nie? Waar sou ons die getuienis en die bewyse vandaan gekry het? Nou sy opstanding beteken vir ons geweldig baie. En ons begin vanoggend en Paulus som dit op soos volg in 1 Korintiërs 15 verse 3 tot 6. En dan sê hy, want die wesenlike wat ek ontvang het en ook aan julle oorgelewer het, in ander vertaling sê hy, die wese van ons godsdiens. Nou moet ons vandag nogal wakker wees, want ons sal nogal baie mense kry wat sê godsdiens is verkeerd. Maar ons moet dit definieer in die konteks waarop dit is. Daar's 'n verskil, ons kry godsdiens en ons kry afgodsdiens. So die oomblik wanneer ons godsdiens verander in iets wat net tradisioneel is en net wat uitgevoer word, dan word dit eintlik 'n afgodsdiens. Maar wanneer ons godsdiens die wese van ons aanbidding van Christus is, dan is dit godsdiens. En dit word selfs in die Bybel so genoem. So Paulus sê, want die wesenlike wat ek ontvang en ook aan julle oorgelewer het, is Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte.
Hy verwys na Ou-testamentiese skrifte wat gesê het, daar kom 'n Christus, daar kom 'n verlosser en hy gaan vir ons sterf. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Hy het aan Sefas verskyn en toe aan die 12. Daarna het hy aan meer as 500 broers tegelijk verskyn, van wie die meeste nou nog leef, maar sommige al ontslaap het. Nou Paulus noem hierso net so 'n paar verskynings van Christus. En wat ek jou graag wil wys, is hierdie is al die opgetekende verskynings van Jesus Christus in die Bybel. Jesus verskyn by die graf aan Maria Magdalena, Johannes 20. Die ander Maria, dis nou die ma van Jakobus, en ander vrouens verskyn hy, Matteus 28. Hy verskyn aan Petrus, of wat hier genoem word Sefas, wat ons ook ken as Simon, in Lukas 24 vers 34. Dan verskyn hy aan die twee Emmausgangers, die twee ouens wat op pad terug is na hulle dorpe Emmaus toe, daar in Lukas 24. Dan verskyn hy aan al die disippels sonder Thomas, Johannes 20. Dan verskyn hy weer aan al die disippels, maar waar Thomas teenwoordig is, ook Johannes 20. Dan verskyn hy aan die sewe disippels wat visvang by die see van Tiberius of die see van Galilea, Johannes 21. Hy verskyn aan 11 disippels op die berg. Dan verskyn hy aan meer as 500 mense. Dan verskyn hy aan sy broer Jakobus. Dan verskyn hy dan almal toe hy opvaar na die hemel. Is dit nie net die disippels nie, maar as ander mense rondom wat ook sien hoe vaar Jesus op na die hemel. En dan natuurlik 'n hele aantal jare later verskyn hy aan Paulus daar op die Damaskuspad. So hier het ons opgetekende getuienis van Jesus Christus wat opgestaan het. Nou wat nou vir die mens uitdagend kan wees is dat hierdie is direk gekoppel aan ons geloof. Ek en jy kan kies of ons die Bybel glo en of ons dit nie glo. Maar hoe gaan ons onsself aan Christus onderwerp as ons nie kan glo dat hy leef nie? Dis die wese van ons godsdienst. So Jesus se verskyning in die tyd voor sy hemelvaart is ook een van die bewyse wat wys dat God doen wat hy gesê het hy sal doen. En het word gedoen op die manier hoe God bepaal het dit gedoen moet word. Dit beteken ook, soos ek by die vorige geleenthede gesê het, dit bewys vir ons ook die waarheid van die Bybel. Hoe duisende jare vooraf daar profeseë was oor hierdie gebeure en hoe hierdie gebeure dan presies uitgespeel het, soos wat dit geprofeteer is in die Ou Testament. God doen wat hy sê. Nou met hierdie in gedagte en hierdie verskynings wat Paulus van gepraat het en hierdie reeks verskynings wat ons nou gesien het, wil ek oorbeweeg na Handelinge 1 verse 1 tot 3. En hier, die boek van Handelinge is geskryf deur Lukas en hy skryf so die volgende. Hy sê, die eerste berig, Theophilus, het ek geskryf oor alles wat Jesus begin doen en waaroor hy onderrig gegee het. Tot die dag dat hy opgeneem is, nadat hy deur die Heilige Gees opdragte gegee het aan die apostels wat hy uitgekies het. Aan hulle het hy na sy lyding deur talle tekens getoon dat hy leef, toe hy oor 'n tydperk van 40 dae aan hulle verskyn en met hulle oor die sake van die koninkryk van God gepraat het. Sien, hier wys hy vir ons 'n belangrike ding. Onthou, Lukas was teenwoordig gewees in hierdie. En hy sê, hulle het oor die sake van die koninkryk van God gepraat. Want deel van wat Christus doen in hierdie 40 dae is, nie alleen bewys hy dat hy leef nie, hy bewys ook, of hy vertel ook, wat nou volgende moet gebeur, en hy gee onderrig aan sy disippels, en hy vestig die kerk op aarde. Hy gee die laaste opdragte, sodat die kerk gevestig kan word. Want hy, wat Christus is, gaan nou terug na God toe, hy gaan in die regterhand van God sit, hy gaan die Heilige Gees vir ons stuur, sodat die Heilige Gees in ons kan woon, sodat ons die Bybel kan verstaan, dat ons met gemak tot God kan bid, maar ook sodat ons die evangelie aan die aarde kan versprei. En dit is die werk van die kerk, die gemeenskap van die gelowiges. Nie 'n denominasie nie, maar die totale gemeenskap
van gelowiges. So, ons redding is 'n direkte resultaat van ons geloof in Christus. En ons geloof in alles wat hy gedoen het. Ons kan nie net kies om sekere dinge te glo nie. Ons moet dit wat in die Bybel geskryf is oor Christus, ons moet alles rondom dit kan glo. So ons kan nooit die opstanding ontken nie. Want daarom die opstanding gee vir ons die lewende Christus. Ons het vroeër gesê die opstanding wys dat God het Christus se offer aanvaar. Dis die kwitansie wat aan ons uitgegee is. En deur dit is ons wat in Christus glo versoen met God. En daarom kry ons oorwinning oor die dood en ons leef vir ewig. Ons sien in hierdie teks dat Jesus gee lering aangaande die koninkryk van God. Nou by 'n vorige geleentheid het ek gepraat oor wat is die koninkryk van God en ek wil dit graag net weer vir julle opsom, want dit is 'n geweldige belangrike gedeelte van ons geloof. Die koninkryk van God kan ons sien in drie terme. Die eerste is God se heerskappy oor sy totale skepping. Alles wat ons kan sien en alles wat ons nie kan sien. Met ander woorde, die geesteswêreld sowel as die fisiese wêreld. God het dit alles geskep en God heers oor dit alles. In Psalm 103 vers 19 sê hy: "Die hemel, die Here het in die hemel sy troon gevestig en sy heerskappy strek oor alles." Die feit dat hy sê die troon is in die hemel gevestig en sy heerskappy strek oor alles, sluit dus die totale skepping sigbaar en onsigbaar in. En selfs Nebukadneser erken dit in Daniël 4 as hy sê God se koninkryk bestaan vir ewig. Op 'n nouer skaal, en dit is waar ons onsself bevind, verwys die koninkryk van God na Christus se heerskappy in die hart van die gelowige. Dit wys dat wanneer ek aan Jesus Christus of wat in Jesus Christus glo, dan heers Christus in my lewe, hy's my koning en ek onderwerp myself aan hom. En dan leef ek in die koninkryk van God. En die koninkryk van God het bepaalde voordele vir die gelowige. Die koninkryk van God op sy groot skaal is mos nou wat ons redding gee en wat ons toelaat om hemel toe te gaan, wat ons die ewige lewe gee. Maar binne in die koninkryk van God het ons mos nou die vrymoedigheid om met God te praat, om ons gebrokenheid na God toe te bring, ons bekommernis na God toe te bring. Dis hoekom ons bid vir mense wat siek is vir genesing en hoekom ons glo mense word genees en hoekom mense genees word, want hulle is in die koninkryk van God. Dis hoekom ons, wanneer ons in tye wat ons swaar kry, na God toe gaan, want ons gaan na ons koning toe met dit wat ons beleef in ons lewe. Toe Jesus met sy intog in Jerusalem in gekom het, het hy op 'n donkie gery. Hy was 'n nederige man wat toeganklik is vir die mens. Nie 'n wêreldse koning, en as ons dit in ons perspektief kan voorstel, as 'n minister of die staatspresident hier deur die dorp ry ergens heen, dan hy 'n konvooi van mense voor hom, agter hom, en hy sit ergens in 'n kar en ek en jy kan nie by hom uitkom nie. Hy is verhewe bo ons. Maar wanneer Christus kom, dan kom hy op 'n donkie. Ek en jy kan na hom toe stap en ek en jy kan met hom praat, want hy is ons toeganklike koning. En dit is van die voordele wat ons het in die koninkryk van God. So die koninkryk van God is 'n geestelike heerskappy oor die harte en die lewens van mense. Van gelowiges wat hulle self gewillig onderwerp aan God se gesag. Wanneer ons God se gesag tart en weier aan hom om aan hom oor te gee, dan is ons nie in die koninkryk van God nie. Dan is ons in die wêreldse koninkryk waar die Satan heers. Maar wanneer ons onsself gewillig onderwerp, dan staan ons onder die heerskappy van Christus. Ons gaan volgende week 'n bietjie gesels oor wat gebeur as ek myself nie onderwerp nie. En ons gaan 'n paar getuienisse sien uit die Bybel uit oor mense wat hulle so nie geonderwerp nie. So die koninkryk van God is 'n geestelike plek hier binne ons harte. Ons het nog 'n regering,
en ons gehoorsaam ons landswette, solank as wat dit nie in konflik is met die woord nie, en ons onderwerp ons ook daaraan, soos wat 'n opdrag van Christus is. Nou, om in die koninkryk van Christus in te kom, volgens Johannes 18 vers 36, het ons wedergeboorte nodig. Met ander woorde, ek myself oorgee aan Christus, ek doen dit deur met my mond te bely en met my hart te glo. Dan word ek wedergebore en op hierdie manier word ek 'n inwoner van die koninkryk van God. So dit is direk verwant aan my redding. Ek het redding nodig en op hierdie manier kom ek in die koninkryk van God. In die Nuwe Testament sal ons gereeld sien, daar word gepraat of van die koninkryk van God of van die koninkryk van die hemel, en dit is dieselfde ding. Dan is daar in die derde 'n toekomstige koninkryk. Nadat alles afgespeel het en die apokalips plaasgevind het, dan gaan Christus 'n 1000-jarige vrederyk op aarde vestig. En dit is die volgende koninkryk waarin die gelowige dan gaan leef. So in hierdie tyd tussen opstanding en hemelvaart, bespreek Jesus dus met sy disippels die koninkryk van God, hoe die mens in die koninkryk van God gaan inkom, wat gebeur in die koninkryk van God, en wat moet ons as mense en ook as kerk doen in hierdie gedagte van die koninkryk van die God. Wat ook gebeur met die disippels? Ons sien hierso 'n verandering in terminologie. Van nou af word hulle nie meer disippels genoem nie, maar hulle word apostels genoem. Disippels is mos nou leerlinge van God, leerlinge van Christus, volgelinge van Christus. So in 'n sekere sin bly hulle vir altyd disippels, in 'n sekere sin bly ek en jy altyd disippels, want ons kan nie ophou leer van Christus en van God. Maar die fokus verskuif van leerling na gestuurde, na apostel. Iemand wat moet uitgaan om die woord van God, die evangelie, die goeie nuus van Christus aan die wêreld te verkondig. So die fokus skuif dus nou van leerling na iemand wat moet gaan doen en ander leerlinge moet gaan opwek. Dit is dieselfde wat met my en jou gebeur met ons wedergeboorte. Die oomblik van ons wedergeboorte, dan word ons 'n disipel van Christus, want ons leer by Christus. Maar saam met dit kry ons ook die opdrag om ook uit te gaan en die evangelie te gaan verkondig. Nou, om dit te doen, verg 'n sekere mate van dapperheid. Hier in ons land begryp ons nie eintlik hoe dapper 'n mens moet wees om die evangelie te verkondig. Ons het 'n land met godsdienstvry en wonderbaarlik het ons waarnemende staatspresident net so voor Paasnaweek die opinie van die regering bekend gemaak om te sê ons is 'n Christenland en ons gaan Paasnaweek herdenk, en hy het die mense gevra om dit te herdenk op 'n gepaste wyse. Dit is wonderbaarlik dat ons in 'n land kan bly waar 'n staatspresident so uitlating maak. Dit beteken dat ons in terme van die evangelie die vryheid het om die evangelie in ons land te kan verkondig. Maar wêreldwyd is dit nie dieselfde nie. En daar is lande waarin mense verhoed word om dit te doen. So ons het dapperheid nodig om die evangelie te verkondig. In ons land moet ons net bloot ons skaamte oorkom om met mense oor Christus te praat. Want dit is wat ons is partykeer, ons is net bloot skaam oor Jesus te praat. In ander lande sal mense werklik hulle lewens op die spel plaas om oor Christus te praat. Julle sal onthou, verlede jaar het ons vir julle terugvoer gegee, ons ondersteun die organisasie Good Tidings India. En ons het vir julle vertel van die aantal mense, ek dink daar's 5 pastore wat onder andere voordeel trek uit ons ondersteuning. Waarvan een van hulle werk in 'n gebied daar in India waar ongeveer 1 miljoen mense bly, maar daar net so wat 30 Christene is. En dit word genoem The Missionary Graveyard, waar die vorige 5 ouens vandag gewerk het, is doodgemaak. En hierdie man werk daar. So mense het dapperheid nodig om dit te doen. Waar kom die dapperheid vandaan? Van die lewende Christus af. Want wanneer ons as Christus nie leef en aan mense verskyn het nie, hoe sou ons daarin kon glo? Hoe sou hierdie man in lewensgevaar die evangelie kan verkondig as daar nie 'n lewende Christus is nie? Want saam met die lewende Christus kom ook die Heilige Gees. As ons dink aan die disipels self, rondom die tyd van sy kruisiging,
verraai hulle Jesus. Hulle kan nie wakker bly nie. Hulle ontken sy bestaan. Hulle vrees ander mense. En dit lei tot 'n aantal skuldgevoelens wat hulle mee sit. En hierdie skuldgevoelens verhoed dat hulle kan voortgaan met die evangelie. En ek en jy kan hier 'n groot voordeel of 'n voorbeeld in ons lewens inneem. Hoeveel keer word ons skaamte, ons skuldgevoel, nie die ding wat keer dat ons die evangelie verkondig nie. Hoeveel keer dink ons as geredde mense, vrygespreekte mense, geregverdig deur Christus, hoeveel keer dink ons nie aan ons vorige sonde en dan dink ons maar ons is nie goed genoeg. Jesus se verskyning aan die disippels bevestig juis sy vergifnis. Dit bevestig dat weet jy, ek het geweet julle gaan dit doen. Ek het geweet julle is mense. Maar ek vergewe julle. En ek gee julle die krag om voort te gaan, saam met die dapperheid om dit te doen. Onthou hierdie eerste disippels het gesien hoe hy gekruisig word. Hulle het gesien hoe hy sterf. So dit was belangrik vir hulle om te sien dat hy lewe. En dan wanneer hy aan hulle verskyn, verskyn hy aan hulle volkome as 'n mens. Want ons sien dat saam met hierdie verskynings eet hy saam met hulle. Watter groter bewys kan daar wees dat iemand lewe as wat hy kos eet? 'n Gees, kom ons sê kos eet. Daarom verskyn Jesus aan hulle fisies as lewendige mens en hy eet saam met hulle, wat 'n bevestiging bring dat hy werklik leef en opgestaan is. En nou bespreek hulle die sake van die koninkryk. En saam met die bespreking van die sake van die koninkryk het hulle nou 'n debat, 'n gesprek oor die koninkryk. En dan in Handelinge 1 verse 6 tot 8 lees ons 'n bietjie meer oor hierdie vraag. Veral hierdie eerste een in Handelinge 6. Toe hulle by mekaar was, het hulle hom gevra: "Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig?" Sien, kyk hoe kortsigtig is hierdie disippels nog. Met die intog van Jesus in Jerusalem dink hulle hy gaan 'n revolusie teen die Romeine begin. Hy gaan die Romeine oorwin en die Jode gaan hulle self weer regeer. Maar dit gebeur nie. Na sy opstanding is hulle visie nog steeds kortsigtig. Here, gaan u die koninkryk vir Israel weer oprig? Maar onthou, wanneer God in ons lewens werk, werk God nie in ons lewens met 'n beperkte visie wat sigbaar is hier nie. God werk op die skaal van 'n groot prent. God werk op 'n skaal waar ek en jy as mens nie kan begryp nie. En hierdie is een van die dinge wat vir my en jou hoop gee, dat wanneer ons bid, en die woord sê ons, God is in staat om meer te doen as wat ons kan bid of hoop of dink. Ver bo dit. En hier is juist weer daai prent van die almagtige God wat ver vorentoe beweeg. Wat nie net hier kortsigtig in tyd dink nie. Maar hy het hulle geantwoord: "Dit is nie vir julle om die tye en spesifieke geleenthede te ken wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie." Hy sê: "Wees bewus, daar's 'n eindtyd. Moenie daaroor worry nie. Worry oor jou redding. Worry oor die verkondiging van die evangelie sodat ander gered kan word. Moenie bekommerd wees om probeer bepaal wanneer is die eindtyd nie. Daar kom 'n eindtyd, God sal dit besluit. Daar's sekere aanduidings vir ons. Daar's sekere goed wat ons kan raak sien. Maar ons moet onsself net voorberei vir dit. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria en tot aan die einde van die aarde." Jy sien, hier sê hy, julle moet my getuies wees. Hier sê hy, mense, daar moet 'n groep mense opgerig word, die kerk, die gemeenskap van gelowiges, en hulle moet gaan en hulle moet hierdie evangelie oor die aarde verkondig. In ons donderdagaand Bybelstudie praat ons baie keer oor wat genoem word die volheid van die heidene of die volheid van die nasies. Volheid van die heidene en die volheid van die nasies is 'n begrip wat die kerk era begin het met Jesus se gebeurtenis op aarde en die kerk word gevestig.
En nou is die fokus nie net op Israel nie, maar die fokus is op alle nasies, volke, stamme en tale. En die evangelie moet aan al hierdie nasies, volke, stamme en tale verkondig word. Ons lees daarvan in Openbaring 7. So, as ons na ons wêreld kyk, en ons kyk na die einde, dan moet alle nasies, volke, stamme en tale geëvangeliseer wees, voor die wederkoms kan plaasvind. Op hierdie stadium kan ons met groot gemak sê, dat alle nasies is al bereik. Maar binne in talle nasies is nog nie alle stamme en volke, of volke en stamme bereik nie. As ons dink aan ons eie land byvoorbeeld, daar is byvoorbeeld geen Boesman Bybel nie. So eintlik is hulle nog nie bereik nie. As ons kyk in lande soos Pakistan, waar 'n groot aantal dialekte gepraat word, is daar nog nie vir elkeen 'n Bybel beskikbaar nie. In China nog nie vir elkeen 'n Bybel beskikbaar nie. In Suid-Amerika. So alle volke en stamme is nog nie bereik met die evangelie. Terwyl dit 'n direkte opdrag van Christus is, in iets wat hy vestig in terme van die koninkryk van God, wat hy vestig in hierdie tydperk tussen opstanding en hemelvaart. En dan gaan Jesus verder, en hy begin van hierdie koninkryk van God af werk na meer individuele dinge toe. Hy begin fokus op dit wat hy vir die individu doen. Tot ons uiteindelik daar by die gebeurtenis by die see van Tiberius kom. En daar het Jesus op die strand gesit. Die disippels was besig om vis te vang. Hulle het nie vis gekry nie. Hy sê vir hulle gooi die net aan die ander kant uit. Hulle vang 'n groot hoeveelheid vis. Hulle kom terug. Intussen het hy op die strand vuur gemaak en hy het kos gemaak daar. Hy het vis gebraai. Hulle het hom nie onmiddellik herken nie. Maar later toe herken hulle hom en hy eet saam met hulle. En dit is daar waar hy dan vir Petrus weer in sy amp herstel. En hierdie herstel van Petrus in sy amp is vir my en jou 'n geweldige belangrike gebeurtenis. Want dit praat van die persoonlike vergifnis wat Christus vir elkeen van ons bring. En dit maak nie saak wat ek en jy gedoen het nie. Daai persoonlike vergifnis is tot ons beskikking. Jy sien, Petrus het Jesus verraai op 'n baie slegte manier. Hy het ontken, hy het gesê, ek ken hom nie. Wanneer ek nie sonde doen, is dit mos maar eintlik wat ons doen. Nou moet ons dink in terme van versoeking. Versoeking kom ons nou nie in lelike slegte vorms nie. Nou. Versoeking kom ons in lekker goed wat ons wil doen. As dit slegte goed was, ons het mos in elk geval nie gedoen. So versoeking kom in lekker goed wat ons wil doen. Wanneer ek toegee, dan verraai ek Christus. Want dan word die versoeking my sonde. Dan word die, soos Paulus het stel, dan word dit bevrug, dan verander dit in sonde. Martin Luther stel dit mooi, hy sê, jy kan nie keer dat 'n voël oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer dat hy nes maak in jou hart. Dit is hoe sonde beskryf word. So wanneer ek toegee, verraai ek Christus. So wat moet ek doen? Want Jesus het ons gewys as die volmaakte mens op aarde dat so sonder sonde kan leef. So ek moet opstaan. Ek moet veg teen hierdie sonde. Daarom sê hy, jy sal krag ontvang as die Heilige Gees oor jou kom. Nou Petrus het Christus verraai. Ten spyte van die feit dat hy hom baie persoonlik geken het. Petrus, die een vir wie Christus gesê het, jy is die rots waarop ek die kerk sal bou. Maar nou moet hy hierdie rots herstel in sy posisie sodat die kerk op die rots gebou kan word. En dan ken julle hierdie gebeurtenis waar hy 3 keer vir Petrus vra, Petrus, het jy my lief? En dan sê hy vir hom, Petrus, laat my skape, pas my skape. Petrus, het jy my lief? Petrus, pas my lammers op. Petrus, het jy my lief? Petrus, laat my skape wei. En dan raak Petrus ontstel. Maar met hierdie gebeure, die feit dat Christus aan hom die mag gee, want hy sê vir hom, pas hulle op en laat hulle wei. Met ander woorde, maak hulle by mekaar in 'n veilige plek, die gemeenskap van die gelowiges. En wanneer hulle in die gemeenskap van die gelowiges is, kyk wat eet hulle, laat hulle wei. Wat se woord neem hulle in? En daar
word Petrus herstel in sy rol as die rots waarop die kerk gebou word. Vir my en jou is dit so belangrik om dit te begryp, dat ten spyte van wat Petrus gedoen het om Christus te verraai, kom Christus persoonlik na hom toe. Hy praat met hom individueel en hy sê, ek vergewe jou en ek herstel jou in die posisie wat ek wil hê jy moet wees. So wanneer ek en jy met ons gebrokenheid na Christus toe gaan, as ek en jy in daai versoeking toegegee het, wat ons doen, as ek en jy in hierdie verwarring sit, dan gaan ons na Christus toe en sê ons om, Here, vergewe my asseblief. Want wat hy hier vir ons wys, is dat 'n berouvolle belydenis aan Christus vergifnis bring. En ek kan net 'n berouvolle belydenis aan Christus bring as ek mos glo dat Christus lewe. As hy nie lewe nie, wat sou punt gewees van my belydenis? En saam met my berouvolle belydenis draai ek weg van Christus af. Ag, draai ek weg van sonde af, goeieste. Wat het ek nou gesê? Draai ek weg van sonde af. Julle kan my reg help as ek seker gaan sê. Wat leer Paulus hierson? Ag, Petrus hierson. Jesaja 53 verse 4 tot 5. Nogtans, ons siektes, hy het dit gedra, en ons smarte, hy het dit op hom gelaai. Maar ons het hom beskou as iemand wat gekastei word, geslaan deur God en verneder. Hy is egter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf wat ons vrede bewerk was op hom, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. Wanneer ons na hierdie teksgedeelte kyk, dan sien ons 'n profesie oor Jesus Christus se werk aan die kruis. Maar die oomblik toe Jesaja hierdie skryf, toe skryf hy dit as 'n profesie, maar hy skryf oor iets wat Israel op daardie stadium beleef. Hulle is in ballingskap. Dit is die tweede geslag van Israel in ballingskap. En die bannelinge voel maar hulle is onregverdig in ballingskap, want dit is nie hulle wat die sonde gedoen het wat Israel in ballingskap ingevat. Hulle voel hulle is onskuldig. En hulle voel hulle word gestraf en vertrap onskuldig vir ander mense se sonde. En daarom is dit so belangrik om te begryp hierdie betekenis dat Christus het onskuldig gesterf vir ons gebrokenheid en ons sonde. En hier vertel hy vir ons daarvan. So wat dink julle beteken hierdie woorde nou vir Petrus? Want Petrus van aangesig tot aangesig met Christus beleef wat hier geskryf staan. Jesus Christus bring vir hom genesing. Jesus Christus bring vir hom herstel. So wat moet ek en jy met hierdie doen? As jy nou hier sit vanoggend, as jy kan dink aan die mees verskriklikste ding wat jy in jou lewe aangevang het. Die grootste sonde wat jy het. Want sê hy vir jou, weet jy, dis niks. Kom met 'n berouvolle hart na my toe. Ek en jy kan praat van aangesig tot aangesig, want God is 'n persoonlike God. Is 'n individuele God, deur sy almag en sy alomteenwoordigheid. Dan sê hy, dit wat jy gedoen het, bely dit. Berouvol. En dan draai jy weg van dit af en jy doen dit nie weer nie. Dan herstel ek jou. Dan wanneer God die Vader na jou kyk, dan sien hy nie meer hierdie sondige gebroke wese nie, maar hy sien die herstelde mens. Hy sien die een wat waardig is om die ewige lewe te hê. Dan sien hy die een vir wie hy maklik genesing kan gee. Die een vir wie hy herstel ook op fisiese vlakke van die wêreld kan gee. Hierdie Jesaja profesie moet 'n groot ding vir my en jou oopsluit. Want te same met hierdie profesie en die gebeurtenis van Petrus en sy vergifnis en sy herstel, soos hierdie twee goed by mekaar sit, dan hoef ons net ons eie naam in dit in te skryf. Sê Here, hier is ek. Met wat ek ook al gedoen het. So die belangrike volgende ding wat Jesus doen
in hierdie tydperk tussen opstanding en hemelvaart. Hy kom demonstreer prakties hoe vergifnis werk. Hy kom demonstreer prakties hoe vergifnis tussen ons en God werk. En wat doen hy saam met dit? As dit is hoe dit tussen ons en God werk, dan moet dit so tussen ons ook werk. Dan moet ek en jy ook so, waar ons foute gemaak het, mekaar seer gemaak het, na mekaar toe kan gaan, en met 'n berouvolle belydenis sê, ek is jammer, vergewe my asseblief. En die ander persoon se reaksie daarop, ek vergewe jou. Iets wat Christus prakties demonstreer. Jy weet hierdie woorde wat Christus ons gee, vergewe my asseblief. Dit is seker een van die mees kragtigste goed wat die mens kan doen. In ons verhouding met God en in ons verhouding met mekaar. Vergewe my asseblief. Want jy weet, vergewe my asseblief is veronderstel om te werk soos 'n uitvering. Saam met die aanvaarding van hierdie vergifnis. Want Christus dink nooit weer aan Petrus se sonde nie. Petrus word opgerig en hy is hierdie fenomenale apostel. Hy is die hoof van die kerk, saam met Johannes en Jakobus. Totdat hy uiteindelik ook gekruisig word, gemartel word en gekruisig word vir sy geloof. En sy verskriklike daad word uitgewis. Het julle al die woorde gehoor? Of het iemand al vir jou die woorde gesê? Ek is besig om iets met God uit te sorteer. Het iemand dalk al vir jou gesê, weet jy, ek kan nie aangaan in 'n verhouding met jou nie, want ek moet nou eers hierdie saak met God uitsorteer. Of ek kan nie kerk toe kom nie, want ek is besig om iets met God uit te sorteer. Dit is baie algemene woorde. Dis sinnelose woorde. Jesus Christus in sy situasie met Petrus wys vir ons dat wanneer ons dit uitsorteer, is dit uitgesorteer. Onmiddellik nou hier. Here, ek is jammer. Vergewe my, ek sal dit nooit doen. Jy is vergewe. Die saak is opgelos. Niks om uit te sorteer met Christus nie. Weet jy hoekom sê ons wil God uitsorteer met Christus? Want eintlik wil ons aanhou met ons sonde. Ons wil nie verander nie, ons wil nie berouvol wees nie. Ons wil aanhou met ons sonde en daarom sê ons, ek is eers besig om dit uit te sorteer, dan sal ek weer kerk toe kom. Dan sal ek weer met my verhouding kan gaan. Dan sal ek iets doen. Die situasie, dit wat Christus demonstreer, wys vir ons 'n eenmalige, onmiddellike gebeurtenis. En ek en jy moet dit gryp in ons lewens. So ons hoef nooit te sê, ek is besig om hierdie dinge in my lewe uit te sorteer met God. Om dit uit te sorteer is om te sê, Here, ek is jammer, vergewe my, klaar. En dan natuurlik om die vergifnis te vat. En dan die groot ding, om dit nie weer te doen. Om af te sluit. Wat was Jesus se laaste woorde aan die kruis? Dit is volbring. Soos nou kyk na hierdie goed wat ons vandag na gekyk het. Die Jesaja profesie. Die lewende Christus wat aan die disippels verskyn. Hulle leer oor die koninkryk van God. Die Christus wat die kerk vestig. Die Christus wat vergifnis demonstreer. Dan moet die woorde dit is volbring vir ons 'n betekenis gee. Dit beteken dat wanneer ek na Christus toe gaan, my oorgee aan hom, myself aan sy heerskappy oorgee sodat hy heers in my lewe, dan is hierdie goed in my lewe volbring. Dit is volbring. Dan is ek 'n kind van God. Leef ek in die koninkryk van God, het ek die voordele van die koninkryk van God. So as ek jou vandag kan los met 'n vraag, sal dit wees, wat is die ding wat jy voel jy nog moet bely? Wat is die ding wat so groot is in jou lewe waar jy voel, maar Here, ek het nog nie daai aangesig tot aangesig vergifnis beleef nie. En dan om te sê, Here, hier is ek berouvol.
Want ek wil graag u evangelie gaan verkondig, want dit is my opdrag. So Here, vergewe my. Maak my vry. En dan om te hoor dat Christus sê vir jou, want as jy daai woorde spreek, glo vir my, is die woorde die antwoord, jy is vergewe daar. Dit is volbring. En dan, wat doen ek dan? Dan gaan maak ek reg met die ander mense. Gaan doen ek dit ook met hulle. En dan kry ek 'n nuwe herstel in my lewe. Want Christus se wonde het vir ons genesing gebring. Volgende week gaan ons 'n bietjie gesels oor wanneer ons dit klaar maak met hierdie sonde. Maar ons maak nie volledig daarmee klaar nie. Wat gebeur dan? Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons vanoggend kan kyk na hierdie tydperk tussen u opstanding en die hemelvaart. Here, dat ons in hierdie tyd kan sien, hoe demonstreer u aan ons, hoe die kerk moet werk, wat die koninkryk van God beteken, en wat vergifnis van ons sondes werklik is. En Here, dat u hierdie dinge doen op praktiese, verstaanbare maniere, wat ons dit vir onsself kan vat, en wat ons dit kan gaan uitleef in hierdie wêreld. O Here, ons noem onsself kinders van God. En ons doen dit wat ons glo, dat ons geloof in Jesus Christus ons tot wedergeboorte gebring het. En dat ons nou in die koninkryk van God leef. En dat hoewel ons nog soms uitstap uit hierdie koninkryk uit, hoewel ons soms nog so 'n bietjie rebels is, Here, wil ons nie graag die koninkryk verlaat nie, maar altyd onder u beskerming en heerskappy. So Here, help ons dat ons kan glo in ons vergifnis. Help ons om berouvol te bely daar waar dit nodig is. En Here, maak ons geloof so sterk dat ons u vergifnis kan aanvaar. Dat ons 'n deel kan maak van ons lewens, dat ons dit kan uitleef as kinders van God. Dankie Here Jesus.